Dit is geen geheim dat Eskom se geldsaake beroerd is nie. En die besluit deur die openbare beleggingskorporasie om 'n reddingsboei aan die kragreus te gee, laat opnuut die gevaarligte flikker. Lorenza Eckhart doen verslag. In November verlede jaar is berig die kragreus Eskom het net genoeg geld om vir 'n paar maande aan die gang te bly en salarisse en verskaffers te betaal. Verlede week het Eskom boonop erken, hy benodig onmiddellik 10 miljard rand en nog 10 miljard rand teen einde Februarie om sy lenings by banke te finansier. Dit het Eskom genoop om aan te klop by die openbare beleggingskorporasie wat bates en staatspensioengeld ter waarde van byna 2000 miljard rand bestuur. Met die openbare beleggingskorporasie se multimiljard randse oorbruggingslening aan Eskom het daar talle vrae ontstaan. Die eenvoudigste is natuurlik of mense nou bekommerd moet wees oor hoe hulle staatspensioengeld belê word. Die vereniging van staatsamptenare het vroeër die week gesê hy is geskok deur die korporasie se besluit en voel verraai. Maar die hoof van die skool vir ekonomiese en sakewetenskappe aan die Universiteit van die Witwatersrand, professor Jannie Rousseau, sê alle Suid-Afrikaners behoort bekommerd te wees. Is hierdie miskien die dun end van die wig? Waar die regering probeer om hande op pensioenfondse in die algemeen te lê om vir sekere projekte aan te wend. En is die volgende stap dalk om te probeer van die regering se kant om hande te lê op alle pensioenfondse in Suid-Afrika. Rousseau sê daar is baie onduidelikheid oor die lening. Teen 'n minimum wil ons weet wat die voorwaardes van hierdie lening is, hoe lank hierdie lening is. Is dit net vir 1 maand soos wat in die pers te kenne gegee word, en wat is die rentekoers byvoorbeeld, indien enige wat op hierdie lening betaal kan word. Die openbare beleggingskorporasie werk met openbare geld, en as 'n minimum is hulle dit verskuldig aan die eienaars van daai geld om die voorwaardes van hierdie transaksie te openbaar. Die adjunkredakteur van die weeklikse tydskrif Financial Mail, Sikonathi Mantshantsha, sê die lening was die enigste opsie, omdat die regering gewoon nie die geld het nie. There is no money anywhere else but at the PIC. There's 2 trillion rand there. It's the only place in South Africa that does have money in the government. Mantshantsha sê hy het wel vertroue in Eskom se nuwe direksievoorsitter, Jabu Mabuza, en die tussentydse uitvoerende hoof, Pakamani Hadebe. Maar hy sê dit is onwaarskynlik dat Eskom in die nabye toekoms uit sy finansiële verknorsing gaan kom. So they will go borrow money from banks in order to pay the PIC. So they are taking a loan, and from this loan, they are going to pay other loans. And they are taking a loan, a 20 billion rand loan from the major lenders to Eskom, and from that loan, they are going to pay this loan. It's a vicious circle. That's how you know you are in absolute trouble, when you don't pay money from the cash flow from operations, but you actually borrow money to pay another loan.